Familie se snaaks. Mense is lief vir hulle, maar hou nie altyd van hulle nie. Troues en begrafnisse. Die enigste tyd wat families reünie het. Hallo papa. Ons al vier is hier. Ons het kom kuier. Wat het geword van bloed en stikker as water? Bloed is al wat ons deel. Ons is mos nou so eerlik met mekaar, nê? Nee, dis my donderse saak. Dit is twak. Mes kies jou vriende, nie jou familie nie. Maar soms kies jou familie jou. Ja.